In die vorige episode het ek Boesmanland vanuit die suide oor Gam genader. Vir die eerste nacht het ek kamp opgeslaan in die veld naby Namapan, maar nadat my kamp die volgende ochtend heel onverwags bedreig is deur 'n hewige veldbrand, was ek verplig om te skuif na die Boesmanse gemeenskapskamp vir toeriste by Nama. Met die kamp as basis het ek die volgende dag die suidelike en oostelike deel van die Ngai Ngai bewaringsgebied in Boesmanland gaan verken. Dieselfde aand, terug by die kamp, het ek 'n geleentheid gekry om die olifante wat nog gereeld by Namapan kom water drink, te verfilm. Die volgende aand het ek die Boesmans van Namapan ontmoet en hulle het my meer vertel oor hulle lewenswyse daar in Boesmanland. Uit die gesprekke was het duidelik dat hulle vandag nog steeds in 'n groot mate afhanklik bly van jag en veldkos versamel. Op die vierde dag het ek begin om die westelike gedeelte van die Ngai Ngai gebied te gaan verken en eers by twee bekende panne, Gauchapan en daarna Gurapan aangegaan. Fonteine by albei die panne, geleë in andersins droë wêreld, hou water reg deur die jaar. Ek was nou op pad na Makuripan, wat ook 'n standhoudende fontein bevat en waar 'n ander groepie Boesmans ook woon. Ek wou meer uitvind oor hoe die Boesmans jag en veldkos versamel. Laatmiddag het ek by my kamp, geleë so wat 'n kilometer vanaf Makuripan self, uitgekom. Die gemeenskapskamp was mooi skoongemaak met 'n groot krometat wat die enigste skadu gebied het. Ek is altyd skrikkerig om onder 'n krometat te kamp. Rukwinde uit die niet breek dikwels die groot en swaar oorhangende takke van 'n krometatboom in 'n oogwink af, sonder waarskuwing. Die bakkende son en die hitte van die middag het die koel skadu van die krometat egter net te aantreklik gemaak en ek het my bekommernis oor vallende takke voorlopig maar op sy geskuif. Ek het afgepak en toe gery om te gaan kyk na Makuripan self. Net soos by die ander panne wat ek besoek het, is hier ook 'n standhoudende fontein, dus 'n belangrike drinkplek vir wild in hierdie droë wêreld. Die pan is waterryk en bedek met riete, groen gras en ander waterplante, sodat dit 'n uitstekende habitat bied vir watervoëls. Ek het dadelik my kamera reggekry met die doel om 'n klompie wilgemakoue by die pan af te neem. My kamouflering het ongelukkig nie baie goed gewerk nie. Ek het toe maar die groepie Boesmans by hulle hutte by Makuri gaan opsoek en na 'n bietjie onderhandeling het hulle ingestem dat ek die volgende oggend vir David, Karel en Frans kon vergesel wanneer hulle sou gaan kos soek vir die dag. Net voor ons vertrek vroeg die volgende oggend het David net eers aan my verduidelik dat daar altyd twee gesogte items op hulle jaglys verskyn: uistervarke en springhase. Om springhase te vang, gebruik hulle 'n spesiale lang lat met 'n groot staal hak aan die een punt wat met seenings aan die lat geheg is. Met 'n tou vasmaak. Ja. Dan kom groei jy so klein gat hier so dan kyk jy is hy reg daar wat jy moet kan. Die lat self bestaan inderwaarheid uit twee fluweelrusyntjie latte wat ook met seenings en 'n spesiale gom gemaak van 'n bolplant gelas word en sodoende die lang lengte lewer. Hierdie stok is mos hierdie basis. Ja. Die basis wat ons kan uithaal en so te maak. Is dit daai lae bos wat so geel so vaal blare maak wat so geel blommetjie het? Ja, wat daai na wat is wat hulle sê fluweel rosientjie. Ja,
Ja. Is hy? Yes, hy. En dan maak jy van hom, ja. Ja, en dan, dan kan ons... En dan las jy hom, is het een seening daar, nee? Ja. En die gom, hoe maak jy die gom? Die gom sal ook kan, so, die gom kan werk soos hier, en, maar ons nou die gom gelos, toe gebruik ons hier soort is. Is het, is ja. Het, wat is het daar? Is het mos, maar ek ken hier ding by die Afrikaans nie. Ja. Is het plant? Ja. Het is een bolplant, is het een bolplant? Ja. Ja. Ons grouw hem uit. Ja? Toen kom breien ons om. Dan breien je om. Ja, dan kan ons stampen om. Ja, ja. Dan vouw ons zo. Dan vouw je om zo. Amper zoals kauwgom. Ja, zoals een kauwgom, net zo. En dan wordt hij taai. Ja. En dan zet je hem daarin. Dan zet ons daarin. En die ding is baie sterk. Hij is baie sterk. Als je hem vastmaakt, hij gaat niet los. Hij zal nooit niet los, nie. Dan kan ons zo hou, dan hier kan ons zo lang vastmaken. Maak, ja, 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 ja. Uit twee. Ja, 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 ja. Oké. Okay. Ja. Ons het vertrek die veld in. Dit was opmerkelijk om te zien hoe dat die boesmans niet meer lyk soos die boesmans wat mense in toerisme brosjures sien met deertrekkers van vel aan nie. Die beskikbaarheid van textielprodukte wat gedurende die afgelope 100 jaar in Afrika ingebring is vanaf die weste, het 'n dramatiese impak gehad op die kleredrag van die boesmans. Vandag word die waarde van 'n textielbroek, hemp en keppie in die geval van mans en 'n rok of kombers in die geval van vrouens baie hoog aangeslaan. Die boesmans se algemene voorkoms met hierdie dikwels verslonste westerse klere gee maklik vir 'n buitestaander die indruk van verwaarlosing en verlies van tradisionele kultuurwaardes. Niks kan egter verder van die waarheid wees nie. Hulle vermoë om kos te vind en te jag en hulle waarnemingsvermoë wanneer hulle in die veld is, bly skerp. Ons het afgekom op 'n oop stuk veld waar daar minder bome was en heelwat kort gras en eintjies gegroei het. Ja, ja. Die boesmans het vir my gewys waar die springhase die nacht tevore eintjies uitgegrawe het. 'N Teken dat daar springhase in die omgewing moes wees. Die grasies. Ja, is die grasies met die so pettekies. Ja, ja, ja. Wat hy, soos hierdie geetjes waar is, waar die pettekies is. Ja, ja, ja. En hy groom, soos wat mense sien, hy is. Ja, ja, ja. Dis so. Almal daai haal hierdie velletjies uit. En die vet ding wat binnen kan, is die ding wat hy is. Ja, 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 ja. Na 3/4 uur so onsuksesvolle gesoek na vars springhaasgate, het dit gauw vir my duidelik geword dat hasejag in Boesmanland nie speelietjies is nie. Toe die son opkom, het die boesmans besluit dat ons eerder die hasejag moet laat vaar en gaan soek vir groter wild. Ons het verder die veld ingestap. Almal moes so stil moontlik beweeg. Ons het afgekom op ertvarkspore en gate wat deur die ertvark gegrawe is op soek na kos. Daar was egter geen ertvarkgat daarnaby nie en ons het weer aangestap. Ons het op nog spore afgekom. Daar is die kudu. Daar is die ene. Ja, die kleinste. Ja, en die rooie hartbees is die grote. Ja. Daar is die rooie hartbees. Die hyene is ook daar so. Daar is die hyene. Ja. Met die olifant. Ja. Blauw wille bees. Ek eet die gras. Wille eet die gras. Ja. So is my, en dit is die spoor van, is dit gisterandse spoor? Dit is gisterandse spoor hier. Hulle besig om die pan te gaan. Maar water gaan verbande. Hier kan ons ook een pannetje. Daar is ook een pannetje. Daar is ook een groot pan, maar koel pan. Vars kortgekoude gras. Een bewys dat die blauwwille beeste die vorige nacht daar gewei het. Die boesmans het afgekom op een vars bokspoor en het dit begin volg. Ons het verder, heel wat verder gestap en dit het begin warm raak.
Skielik het die gedrag van die Boesmans verander. Hulle het 'n steenbok gesien. Maar die steenbok het weggekom. Teen die middel van die dag was het duidelik dat ons jagpoging nie suksesvol gaan wees nie en dit het ook te warm geraak om verder te soek en ons het omgedraai. Die Boesmans was teen hierdie tyd dors en het eers 'n kambroe gesoek om die dors mee te les. Soos wat Isak van Namapan in die vorige episode aan my verduidelik het. Die plant is maklik identifiseerbaar. Eers word 'n gat reg langs die plant gegrawe sonder om dit te beskadig. So jy grawe onderlangs. Ja. Haal jy die wortel onder uit. Ja. Sodat die plant kan groei nog. Ja. Sy kan weer groei. Ja, wat kan ons ook doen is ons vat die sand terug. Jy vul hom weer op as jy klaar is. Ja. Volgende jaar sal weer daar. Dan kan jy weer daarom gebruik. Ja, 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 ja. Ja. Is hy nog kop seker 3 jaar of 4 jaar terug. Kan jy gebruik, 3 tot 4 jaar. Ja. Dan word die bol verwyder, terwyl die plant gelaat word, sodat dit weer kan groei. Die bol word mooi skoon gemaak. Hy is ook skoon en hy hele brand goed. Daarna word die bol in stukke gesny en geëet vir die water daarin. Die gat word toegegooi. Na ongeveer 3 tot 4 jaar sal dit weer 'n nuwe bol vorm. Ons het gestap na 'n klompie krometartbome daar naby waar ons middagete genuttig het. Die vrug van krometart bevat 'n groot hoeveelheid Vitamiene C. Reg langs die krometartbome het 'n maramba boontjie gegroei. Sy peule bevat 'n hoë konsentrasie proteïene en is dus 'n gesogte kos onder die Boesmans, maar dit was in hierdie geval nog nie ryp nie. Hy sal gaan so bly groot wees. Hoe is dit die pitte daai? Ja, die pitte is hier. O ja, wag, kry net 'n bietjie naby. Ja, is 'n groot boontjie, hè? Ja, hy sal lank wees, meneer. Daar sê, okay, nou fokus hy mooi. Hy kom nog. En hier is die pitte. En hulle altyd, hulle bly nie so 2 nie. Hulle word meer. Hulle word 3 of 4. So hy word groter, ja, ja. Hy word so lang. Ja, ja, en, ja. En sien ek hoe begin hulle. Daar is hier is die klinkies. Dink hulle is panje. Dis die klinkies daar, ja, ja. Dis hulle sal later groot wees. Om die tyd te verwyl, het David hulle vir my gewys hoe hulle vuur maak met stokkies. Ek moet nou. Ek het gekyk, ek het gekyk.
probeer. Ja. Daar is vierstok is ook een probleem. Ja, als het begint laat die lucht na te zeker, die sukkel. Waarom niet? Ik kom nu quick out. Ah, kom hier ook. Nou, wat is het? Ja. Daar sê. Ek het ook gevra dat hulle wys hoe hulle 'n wip maak om tarantale mee te vang. David het verduidelik. Eers sny hy 'n lat met 'n lengte van ongeveer 1,5 meter. Die wippe word gestel in 'n stuk veld waar daar volop eintjies groei en waar tarantale gereeld gesien word wanneer hulle laat middag kom wei. Jy kan so sny laat, hier is moet by wees. Ja. As jy hom klaar gesny het, dan kan jy net wys hoe lyk hy, ja. Ja. Hoe jy los daai stammetjies aan. Ja, laat as hy daar, as hy ketting vang hom, as hy van so rol, dan moet hier kan ook een ketting hou, laat hy nie, kan een ketting stek in maak nie. Ek sien. Die tarantale is achter die bolle van die eindjies aan. Daar word typies 20 tot 30 wippe op 'n keer in 'n area gestel. Dan grawe hy 'n gat waarin die lat geplant word. Dit moet baie stewig ingeplant word sodat die tarantaal dit nie kan uitruk nie. Ja. Bly daar. Hoe hy net 'n gat gemaak waar die hout kan ingaan. David se vernigtigheid was typies van die Boesmans. En dan stamp jy hom goed vas. Om goed laat hy nie kan uitkom nie. Ja. Maar kom hy nog toe. Daai houte, daai kort stammetjies hou, help dit ook om hom vas te hou in die grond. Ja. Nou buig jy hom om. Ja. OK. Nou word 'n stukkie tou met 'n lengte van ongeveer 1 meter, gemaak van die vesel van skoonma se tong, aan die lat gebind. 'N kort stokkie word ongeveer 1/3 van die lengte vanaf die een punt van die toukie styf vasgebind. Aan die verste punt word 'n skuiflus gemaak waarmee die toukie aan die lat se boopunt gebind word. Aan die kortste end word 'n geknoopte lus gemaak. 'N tweede skuinsgat word gemaak ongeveer 3/4 meters weg vanaf die gat waarin die lat geplant is en 'n kort pennetjie van ongeveer 180 mm word daarin geplant. So daar sit jy nou 'n kort pennetjie in. Ja, nou ek sit hier in. 'N kort pennetjie. 'N kort pennetjie. Jy staan hom goed vas. Ja. Oké, okay. Nou maak jy mooi toe daar so. Ja, en maak so mooi toe. Ja. Die grond rondom die ingeplante pennetjie word dan effens losgemaak. Ja, is die hak. Ja, is die hak wat. Die volgende stadium is om die eintjiebolle wat as lokaas moet dien uit te grawe. Daar so, ja. Ja. Daar haal jy hom net uit, inzoom, ja. Ja.
So daar so is daai kolletjie, daai goetjies. Dis daai kolletjies. Ja. Okay. Alles moet so wees. Ja. Nou ek vat hier twee, ek vat nou hier is uit. Ja. Ek gaan gebruik kom. Ja. Dan is net so. Een eentjiebol word gesteek in een stokkie met een lengte van ongeveer 150 mm en die stokkie word dan skuins in die grond gestel. Maak net 'n bietjie om oop jou hand dat ek net sien daai stokkie hoe lyk hy die hele hou net. Ja, as hy nou reg. Ja. Okay, dat ek kom net 'n bietjie. So dis daai pennetjie, ja. Daai pennetjie. Okay, nou wys my wat maak jy met hom? Ja. Nou vat jy die boog? Ja, ek vat hier nou weer in, hè. Ja. Ek vat die touw hier onder met die ene. Daar so, ja. Dan hy moet so kom. Daai enetjie kom so, ja. Maar hy kom nou so. Ja. Ja. Hy leed nou so. So, ja. Die lus aan die kort end van die toukie word dan gevorm en versigtig gespan om 'n aantal kort en dun stokkies wat vertikaal rondom die eentjiebol in die grond geplant is. Ja, laat hy moet so kleintjie wees. Ja, net so. Net so, ja, ja. Ek kan hom sien dat hom in die toukie was hy nou. Dat is nou reg, nee. Ja. En sit net die eentjie daar, net die een saaitjie is genoeg. Ja. Daai een eentjie is genoeg. Ja. Want hy soek hom. Ja. Ja, nou sê ek, nou neem ek hom baie mooi af. Ek kry hom baie mooi. Okay, jy kan hom David demonstreer hoe die wip werk. Okay, jy kan hom nou maar weer maak. Ek sal hom nou mooi kry. Ah, sê. Rek een bykie jou hand daar so, dat is, jy maak het haar in taal. Hy wil weg, kom trek om en haar draai vast daar. Hy verduidelik hoe dat die tarantaal homself uiteindelik vastdraai in die wip. Ja. David het vertel dat hulle precies dieselfde soort wip, net groter, gebruik om gompouwe en selfs volstruise mee te vang. Daarna was dit tyd om terug te keer huis toe. Alhoewel ons die dag nie suksesvol was nie, kon ek toch 'n idee kry van wat die Boesmanse jagterversamelaars leefwyse behels. Hoe moeilik dit is om 'n bok op te spoor, dit te bekruip, te skiet en daarna te agtervolg, totdat dit neerslaan en dan nog die vleis te moet dra, al die pad terug huis toe. Ek het die volgende dag rustig deurgebring by Makuripan en die aand weer oorgestap na die Boesmans, nadat hulle my genooi het om te kom kyk hoe dat hulle dans. Toe dit skemer raak, het die vrouens in 'n kring om die vuur gaan sit en ritmies begin hande klap. Die mans het kort daarna by hulle aangesluit en al om hulle begin dans. Hey!
Daar is al baie geskryf oor die Bushman danse en die spirituele betekenis daarvan. Vir my was het genoeg om die voorreg te kon gehad het om die ervaring met hulle te kon deel en ek is laat die aand daar weg, diep onder die indruk van die belangrike rol wat die dans in die kultuur van die Bushman speel. Die volgende dag was ek op pad na Tsumkwe. Ek het gaan kamp by Tsumkwe Lodge, wat baie aangename oornag en kampeergeriewe bied. Die volgende oggend vroeg het ek die dorpie eers 'n bietjie gaan verken. Die plek het sy eie atmosfeer en die gesigte wat jy daar teekom, vertel gou vir jou dat jy nou in die middel van Bushmanland is. Eers het ek aangegaan by die Miwi A winkeltjie in die dorp, waar ek vir Elise van Sail raak geloop het. Sy het vertel dat haar man, Dominee Hendrik van Sail, van die Namibiese NG Sendingkerk, die winkeltjie bedryf tot voordeel van die Bushmans. Hendrik besoek gereeld al die Bushmanposte in die omgewing en verruil die Bushman artefakte en gebruiksartikels vir kos. Die produkte word lokaal sowel as internasionaal bemark. Die wins word teruggeploeg in die Bushman gemeenskap. Wie wie af beteken, ek help jou, en as jy hom omdraai, dan sê die Bushman, ah wie me, jy help vir my. In die bos is omtrent 37 villages, hulle sê plase, waar die mense woon, wat Hendrik gaan besoek. Hy probeer eenmaal in 6 weke by elke plek uitkom. Volgende het ek die pad gevat na die heel westelike panne van die Ngai Ngai bewaringsgebied. Die Ngai Ngai pan, die grootste van al die panne in die omgewing en wat enkele duisende hektaar beslaan, is gewoonlik vol gedurende die reenseisoen en 'n wye reeks watervoëls kan dan daar gesien word. Verder aan lê Kebbi pan, ook 'n groot pan wat normaalweg oortrek is met lang gras en omrand is met harde koolbome so ver die oog kan sien. Troppe olifante, kameelperde, blauwwille beeste, rooi hartbeeste en hyenas word dikwels hier gesien. Ek het met 'n sirkelroete teruggekeer en was verwonder oor die getal harde koolbome wat in hierdie wêreld groei. Een van die grootste opregte waaierpalms wat ek nog ooit gesien het, staan ook hier, stoksiel alleen op die grasvlaktes. Net nadat dit gereën het, kan hierdie debraveld daarom mooi vertoon. Daar is een plant wat ons groe, hy is ja. Ook al kos. Ja. En in ouwe taal ons noem hem groe. Karoo. Ja, dat is die ren is. Ren, ja. Hy groe is eerst, daarna het hy die wit blomme. Groe, ons eet die, ja. Kerkom groe. Met my terugkeer na Tsumkwe het ek gereël dat ek die volgende oggend 'n paar van die musiekmaker Bushmans van Tsumkwe en omgewing sou ontmoet. Eers het Twa van Doupos vir my gewys hoe sy die kwashi speel, terwyl twee vroue op die maat van die musiek Bushman danspassies uitgevoer het. Die
Die herhalende klanke van die muziek sleer jou mettertyd onwillekeurig mee, ten spuite van, of dalk as gevolg van, die herhalende aard van die muziek. Volgens Twa gaan die liekie oor die verlange na die lekker vleis van 'n erdvark. Volgende het Kau Kau van Tsumkwe vir my gespeel op 'n karoro. Dit is 'n boog wat voorgespan is met 'n strookie van 'n palmblaar, 'n baie ligte instrument wat maklik saamgedra kan word. Ry op een volgende teepies is gesny in die boog wat bestryk word met 'n kort stokkie, terwyl die voortgebronge vibrasies van die palmblaarstrokie gemoduleer word met die mond wat 'n resonansholte vorm om die klank mee te filter en versterk. Volgens Kaal het die liedjie wat hy in sy hart gesing het gegaan oor 'n ou vrou wat 'n klein voeltjie geëet het. Dit het haar betower, genoem Nau Nau, sodat sy daarna ook sou kon vlieg. Kau het ook vir my gewys hoe 'n Boesmanviool bespeel word. Die een snaar word bestryk met 'n kort boogvormige strykstokkie, voorgespan met 'n seëning. 'n Kalbas was vroeër agteraan gebind, maar later jare was dit veel makliker om 'n oliedrom plat te slaan en dit as 'n klankbord te gebruik. Vandaar die naam Benjoro. Joro beteken plat geslaan. Eers het Karo sy instrument versigtig ingestem. Ja, ja. Sit hulle die ding in. Ja, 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 ja. Ja, ja, nou gebruik hulle die drom werk goed, hy werk die olie. Karo het verduidelik dat hy in sy hart sing wanneer hy die instrument bespeel. Met ander woorde, dat hy dit as 'n begeleidingsinstrument speel, maar sonder om hardop te sing. Hy het verduidelik dat die instrument dan heel wat beter klink. Ja,
Ek het eers gedink dat Gawa miskien nie die instrument mooi onder die knie kon kry nie en het by 'n ander pos vir Karu Koma raak geloop wat ook die instrument bespeel. Hoewel dit in my opinie heel wat beter gegaan het met Karo se spel, moet ek sê, ek het tot die gevolgtrekking gekom dat slegs 'n boesman die musiek sal kan waardeer. In die vorige en hierdie episodes het ek Namapan en sy mense as ook die oostelike gedeelte van die Ngai Ngai bewaringsgebied, Gauchapan en Gurapan in Boesmanland besoek. Daarna het ek Makuripan besoek en 'n paar dae daar saam met die Boesmans van Makuripan deurgebring, sodat ek meer kon uitvind oor hoe hulle as jagterversamelaars daar oorleef en om ook te sien hoe dat hulle hulle eie tradisionele danse uitvoer. Ek het verder gery na Tsumkwe, die hoofdorp van Boesmanland, waar ek 'n paar dae oorgebly het en die Ngai Ngai en Kebipanne in die ver westelike deel van die bewaringsgebied besoek het. Ek het ook die geleentheid gehad om 'n paar van die dorpie se Boesman musiekmakers wat nog tradisionele musiekinstrumente bespeel, te ontmoet. In die volgende episode luister ek na nog 'n paar Boesman musiekmakers van Tsumkwe en vertrek dan verder noordwaarts om ten laaste die Kaudom Nasionale Park aangrensend tot Boesmanland ook te gaan besoek.